Hallo maats. Goeiemôre julle. Friedel, vandag wil ek vir jou 'n storie vertel. 'n Storie, ek like van stories, jong, veral Bybelstories. Is dit 'n Bybelstorie, hm? Ja, maats, ek gaan vir julle 'n Bybelstorie vertel vanmôre. Ja, vertel asseblief. Julle weet mos nê, Israel, dis mos die volk van die Here. Ja, daai stoute ouens. Ja, hulle was maar stout geweest. Hulle was amper net soos kinders. Ja, hulle is net soos Kareltjie, nê? Ja, Friedel, jy is mos nog nooit stout nie. Ha, nooit. Ha, ek is 'n ou soet seentjie. Ja, goed. Nou, daai Israel het toe 'n koning gekry. Ja, sy naam was Saul. Saul, net hy, nee, Saul. Ja, dis reg, sy naam was Saul, maar hy het baie droog gemaak en toe sê die Here, nou gaan ek 'n ander koning kies. Ja, 'n nuwe koning, nee. Ja, 'n nuwe koning. Maar dis nog baie lank voor hierdie Saul koning afgaan van die troon af. Huh? So hy gaan nog 'n rukkie regeer, nê? Ja, hy gaan nog 'n rukkie regeer, maats. Maar die Here sê ek wil 'n plan maak sodat dit reg is wanneer Saul aftree, dan is my nuwe koning daar. Ja, en hoe doen hy dit toe, nee? Die Here sê vir Samuel, dis God se profeet. Ja, hy het mos eintlik die koning gewees. Ja, amper so iets. En die Here sê vir hom, gaan na Isai toe in Bethlehem. In Bethlehem? Ja, in Bethlehem. En dan die man se naam is Isai en hy het seuns en ek sal vir jou wys wat 'n koning met jy self. Huh, toe gaan hy so toe, nee? Ja, hy gaan toe en hy gaan gee vir hulle ete, hy offer. Ja, hy offer toe daar vir hulle, nee? Ja, hy offer vir hulle maas. En terwyl hy hulle so regmaak om te gaan eet, ja, wat het hy toe gedoen? Toe stap hy seun so by hom verby en die grootste een, Eliab. Eliab. Ja, hy's 'n groot man. Mooi gesig, sterk. Hy staan sommer so bokant almal uit. O, hy is seker die koning, nee. Hy het seker dadelik geweet dis hy daai. Maats. Ja, dis nou eintlik interessante, want Samuel het ook so gedink. Hy het gedink hierdie is die koning. En toe kroon hy hom net daar. Nee, hoe dit nou eintlik gewerk het nie is Samuel moes homself, hy moes eintlik net vir hom 'n teken gee dat die Here hom kies. Ja, en toe doen hy dit. Net toe sê die Here, ah nee, hierdie een pas nie. Hy kom nou. Hoekom nie? Die Here sê moenie na die uiterlike kyk nie. Kyk na die binnekant, want die Here kyk na binnekant in 'n mens. Hier in my hart, hè? Hier, is dit waar die Here kyk? Ja, Friedel, die Here kyk jou nie so in jou neus en jou oë en jou gesig en jou spiere nie. Hy kyk wat hier binne in jou hart aangaan. Hoi, so, ai, dit is nogal oulik, nee. Ja, dit is nogal nee. Maar maats, toe gestuur Isai 7 van sy seuns verby. 7, joh, hy het dan daai kinders gehad, nee. Ja, hy het 7 seuns, hy het eintlik nog meer gehad, want toe vra Samuel, die Here het nie een van hulle gekies nie, so is daar nie nog iemand nie? Hy, so dalk korte iemand, hè? Ja, hy sê, ag nee, die ou kleintjie, sê Isai, die ou kleintjie pas skaap op. Hier is mos groot mens sake, so die kleintjie is daar in die veld. Hy, so die ou kleintjie nog nie deel wees nie. Wie was dit, hè? Maats, weet julle wie was dit, die skaapwagtertjie? Weet julle? Maar hulle sê Dawid, Dawid. Ja, jy's reg. Dis Dawid. Ja. En daarmee wil die Here vir ons ook leer. Hy sê, maats, moenie kyk vir iemand se gesig hoe hulle lyk of hulle spiere of hulle lank of hulle kort is voordat jy beïndruk is nie. Nee, glad nie. Jy moet hulle nie so op en af kyk nie. Ja, dan sê ek het glad nie gemaak het nie, nee. Ja, want dis wat in jou hart aangaan. In my hart, nee, ja, hier in my hart, in my kop. Dis wat aangaan wat saak maak, nee. Ja, maar so voor jy iemand afskryf en wegjaag, gaan sit eers bietjie by hom en leer hom ken, want dis wat die Here eintlik wil hê ons moet doen, want dis wat hy doen. Ja, dieper kyk. Ja, dieper kyk. Ja. Maar kom ons vra vir die Here dat hy ons sal help dat ons iemand nie soms so sal afskryf nie. Kom ons bid. Ja, kom ons vra hom. Here Jesus, help vir ons sodat ons sal kyk na mense soos U na hulle kyk. Nie na hulle neuse en ore en hoe lank of kort en hoe vet of hoe maar hulle is nie, maar ons binne in hulle harte kyk. Want Here, U wil elkeen van ons gebruik, want ons is U kinders. Amen. Amen. Nou kom ek gaan sien net vir Kareltjie jammer. Hoe kan jy van hom jammer sê? Ek het hom op sy ore getakteer. Op sy ore. Ja. Kom hom gesê hy's 'n dakoor. Kom ons loop toe. Maar ja, mens moenie dit doen nie. Julle moet mooi bly, hoor. Tada. Tada julle. Kom ons gaan sê.